Luister ek na lied en die lieddigter skryf, "He thought you were to die for." Ek wil eers net so vir 'n wyle vir die Here dankie sê dat hy vir my gesterf het. Here, ek eer U vanmôre. Ek is dankbaar, Here, dat U aan my gedink het. Dat U vir my gesterf het. Voordat breek vanmôre. Here, nooit in 'n vers hoor dat U maar U vir my. Halleluja. Say you are worth saving. Lord, you came to change my life. You thought I was to die for, Lord. You sacrificed your life so I can be free, so I can tell everybody all over about the goodness and the greatness of our Lord Jesus Christ. Here ons is vir U dankbaar. Oh, U het vir my gesterf, Here. Oh, U het nog gesonder was. Jesus. Baie dankie. Baie dankie. Here, U het vir my gesterf. My. Vader, ons sê vanmôre vir my dankie, Here, vir die geleentheid wat U het ons gegee om rondom U woord te kan vergader. Ek sê dankie vir die teenwoordigheid, Here. U weet wie die hoë priester is, Here, sit ons op die hoogste plek. En ons aanbid U vanmôre dat U vir dit wie U is. Ek sê baie dankie, Here, vir dit wat U vanmôre gaan doen in hierdie plek. Ek glo dat ons harte is voorberei, Here. En die saad wat vanmôre gesaai gaan word en op vrugbare grond val en honderdvoudig sal vermenigvuldig. Maar bovenal, Here, laat U wil geskied. In Jesus magtige naam. Amen. En amen. U mag maar die sitplek inneem. God is goed, geliefdes. En die Bybel sê sy goedertierenheid is tot in alle ewigheid. Amen.
Ek wil julle en elkeen groete na die wonderlike naam van ons koning, Here en Meester Jesus Christus. Daar is geen ander naam waarin ek u kan groet behalwe die naam van Jesus. Want daar is krag in daardie naam, daar is redding in die naam van Jesus. Amen. Daar is verlossing in die naam van Jesus. Die Bybel sê in Psalm 148, it is a great name. It's an excellent name. Jakobus skryf, hy sê dat duiwels sidder as hulle hierdie naam hoor, nie die kerk se naam nie, nie die pastoor se naam nie, nie die president, maar die naam van Jesus. Dawid skryf, of althans Moses skryf daar in Exodus, dat jy sal nie ongestraf bly as jy die naam ydelik van die Here ydelik gebruik. Ja. En dit is in daardie mooi naam waarin ek u groet vanmôre. Ek gaan die tema skrif lees en ek gaan iets met u deel vanmôre wat die Here op my hart geleer het aangaande volharding. Die Engelse woord praat van endure. Ek luister hierdie lied elke dag. Ek het toch aan een van die visie oorspronklike wat die lied geskryf het. Sy naam is Anthony Brown. En hy gee sy getuienis voor hy hierdie lied sing. Van, he thought you were to die for. He sacrificed himself. En dan afgelope tyd, reis ek oor en oor, ek het maar van verskillende mense af gehoor, die sing hier die lied. Maar ek gaan weer terug na Anthony, toen ek luister na hierdie jongman se getuienis. Baie ook in soos ons almal die binne sit, ons kom van ergens af. Ons is hier gered gebore, ons kom van ergens af. Ja, en ons is in sonde gebore en ontvang. En hierdie tema skrif, toe pastor het vir my meedeel, hy sê volhard, die Bybel sê, gaan het lees, Mattheus 24 die 13de vers, maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. Nou jy kry mos die feminisme, hulle sê, ja, hy is net manne wat gered gaan word, kom ek sê vir jou, hy is almal. Amen. As God sê, hy is almal, hy gaan gered word, maar jy moet volhard. Ek wil begin hier te sê dat al die beloftes van God in sy woord, alles is net vir hulle wat gaan volhard. Is al, ek gaan dit lees, as jy nie volhard tot jy gaan niks van God se beloftes deelagtig word. Amen. Niks. Amen. Niks. Ek gaan praat van die middeljare, ook baie van ons op die binnekant sit, ons is daar nou in die middeljare. Of daar kom jy uit hulle uit. En die middeljare, of dat gaan jy nou in dit in. Ek hoor maar die getuienis as die mense praat. En lach ek daar sê ek myself, ja nee, hy is die middeljare. Waar jy wonder, bid ek reg. Waar jy wonder, dien ek die Here reg. As dit nou my neusie droog word, gaan ek hemel toe. Ons almal gaan dat doen. Hierdie middeljaar. Maar gaan lees, dit staan nie so. Hy sê ja. As dit Paulus wat skryf, my vriend. Hy sê, hy die 'n goeie werk in jou begin. 'n Goeie werk. God doen net goeie werke. Amen. As jy nie volhard nie, gaan hy die goeie werke wat jou is nie, wat hy vir jou doen. Alles het deur 'n storm, alles het deur COVID, alles het deur wat ook al nou buitekant in die wêreld gebeur. Hy bly goed. God bly goed. Hy kan nie verander nie. Pas het gister gepraat van die vloeke. 4 generasies. En dit laat my dink. My voorouers en my ouma, my oupa, my ma, my pa, die se lewens was drank en asma. En dit was vernietig deur dit generasie.
Tot hy dit ook 'n kind, my kind word ook gebore, hy het ook asma. Hy bly in die hospitaal. Totdat ek na die Here toe kom. En hy vloek word daar afgesien. Ek praat van voor haar, nie kerk toe kom nie. Om naar Jesus toe te kom en om te dien in geest en in waarheid. Die laatste, hy word 40 jaar. Die laatste wat my kind een asma aanval gaan, wat soos hy 13 jaar oud. Die laatste. As ek so kyk in my broer, een ma, een pa se kinders, as ek so kyk in my susters, hulle nageslag, asma roei. Hy roei daar. Klein kinders, agter, hy roei. Ek het 9 kleinkinders op hierdie stadium. Nog. Baie word, ek soek nog. Ja. Wat is my kinders? My kleinkinders, ek soek nog. My kinders, ek speel my plastieke kleintjes. Kat. Ja, en my kom keier, en my kos klaar eet, en dan moet hulle gaan. Die beloftes van die woord van die Here sê vir hulle wat voor. En ek gaan my best probeer om het aan u oor te dra, soos wat die Here het aan my gegee het. Daar's 3 woorde wat gaan uitstaan. Ek gaan het vooraf noem allow, expect en the requirement. Dinge in jou lewe gebeur net dit wat jy toelaat. Net dit wat jy laat. Dis al. As jy dit toelaat, gaan dit gebeur. Finish en klaar. Hy groot hier by my kom en sê, by my tyd moet jy gaan liever by kom, jy kan maak net na jy wil. Hy sê van my, hy sê, as ek nou die kerk was, had jy alles verlos en die kerk gegaan. Hy sê, ja, ek dien die Here. Jou saakie kon as hy iets op as hy terugkom. Hy sê, ja, sien mami, sien maar, moes dit. Hy wil net, as die kerk was, as het nou net die gemeente was, en was hulle daarmee gegaan. Ek doen dit. Maar ek het een verbond op die Here. Nie met my kinders nie, nie met die mense, met die Here. En hy het my op hierdie pad gevat. En hy het my gewys. En toe pas ek dit doen, dus ek, Here, baie dankie vir volharding. Daar is maar geen beloftes for the defeated. None whatsoever. Hulle wat oorwin word, there's no promises for you. Yes. En weet jy, toe ek voorberei en ek sit vanoggend 4 uur, ek sit en ek lees hier in die boskap, ek lees, ek sê, man, maar ek gaan dit net doen. Hy sê, doen jy dit, moenie worry nie. As hulle stryd vat, is alright, as hulle nie stryd vat, jy gaan hulle bekeer. Fyn, moenie worry nie. Hy kom my vat met Romeine 12 vers 21, ons gaan om stadig wees. Stadig, baie stadig. Romeine 12 vers 21, kom ons wees. Get your fingers to the walking through the Bible pages. Ek was blij, hierdie keer was dit een wat met die volks het so. Ek sien die ander hulle blij, ek hoor nie iets. Ek so vriend. Luister wat sê die Bybel. Laat jou nie deur die kwaad oorwin nie. My suster nou die praat kom nie. Maar oorwin die kwaad deur die goeie. Net jy wat volhard gaan die beloftes van die Here baie maklik. Die mense sê gee ons reg, ons kan kwaad word, maar ons moenie sondig nie. Ons die nie word, dis nie so. Maar jy moenie sondig nie. Daar is net 2 opsies in hierdie saak van volharding, oorwinning, endurance. Daar is net 2 opsies. Of jy gaan oorwin of volhard, of jy gaan geoorwin word en skade ly. Net hy 2. Almal wat hier binne sit, het net hy 2 opsies. Wat God ons gee. Die eerste woord wat ek Engelse woord wat ek gebruik het net was, He expect us to overcome. This price of this weekend that He paid on the cross of Calvary, He expect us to overcome. Hy verwag het van jou en my. Die Here wat die Here nou, kom ons my lewe so teen mekaar kyk daarso. Jy moet volhard. Maar jou pad en my pad is nie verskil. Die destination is dieselfde. Exactly dieselfde. Maar my pad
En jou pad met die Here is 'n persoonlike saak. Dit is verskillend. Hy kyk na jou en sê wil soos hy is. En dis die naaper wat vandag in die kerk rondgaan. Almal wil soos hy ene wees. Want hy is suksesvol, hy het 'n groot kerk, hy het 1000 mense, hy wil soos hy wees, hy wil soos hy preek, hy wil Engels preek soos hy preek. Ek sê vir iemand in die 2 weke terug, vir een van hierdie manne wat so Swedish, I said to him, my brother, I'm standing on the wall that God has assigned me to. I'm not going to stand on your wall. Daai moet jy iets doen. Maar ek staan op die muur wat God vir my assign het. Enigiets wat ek gaan doen wat jy doen, gaan ek misluk. Ek gaan langs die pad, gaan ek moeg raak, want baie wil soos iemand anders is. Hy wil praat, hy wil preek, hy wil in taal, hy wil doen wat ander doen. I'm only standing on the wall that God has assigned me to. Nou jare gevat voordat ek hom reg gesien het, sê ook hier. Ek wou dit nie gedoen het nie, maar toe sê, toe laat ek toe, allow ek, dat die Heilige Gees, dit wat daar was, die onkruid, soos met Johannes 15 van praat, toe kom sit hy die snoeiskeer in. Toe knop hy af, en baie van ons wil nie gesnoei. Ons wil hemel toe gaan, maar ons wil nie minder word, soos Johannes 3:30 gesê. Ons wil nog steeds ons eie ding doen. En dit is my lewe. En ek gaan vanmôre hoor, as jy nie volhard in dit wat God sê nie, daar is niks vir jou. Niks. In Openbaring die 2de en die 3de hoofstukke, eindig Jesus hier, Johannes skryf, maar dit is die Heilige Gees Jesus. Elke brief aan die 7 kerke skryf hy hierdie woorde. To him that overcomes. Aan hom wat oorwin. Daar is geen, ek sê dit weer, daar is geen belofte vir jou wat oorwin. En hy het op die kruis, is net Johannes wat het sê, in Johannes 20:19, daarom. Is die enigste een wat het sê, wat baie keer allemaal quoteer hierdie skrif, it is finished, dit is volbring. Markus, Lukas en Mattheus sê dit nie. Hulle praat dit van die asem uitgeblaas, die Gees gegee. Maar Johannes skryf hierdie woord, die 3. It is finished. Ek besef in hierdie daarin, mense om hulle self te justify, gaan hulle dinge sê, ek praat van Christene, praat nie van hulle wat buitekant is, praat van hulle wat binne is, gaan hulle self justify deur dinge te sê, maar ek is mos nie so bad nie. Ek vat my net so, ek kleertjie. Ja, ek rook mos nou nie, ek wyp nou. Hulle weet dat hulle nie kerk is. Ek kan die living sisters aanbod kan doen. Maar sê die kerk, maar sê is nog. Ek gaan sê die kerk. Ek weet het kom maar geras. Maar weet ek sê jy sien hy hom maar hy gooi op nou eerste sin. He's justified. When Jesus said that is volbring op die kruis. Hy het Satan totaal, finaal, ondraailik, ek het hier in Engels geskryf. He defeated him totally, permanently, finally and irreversibly. He defeated Satan. Jesus het nooit weer teruggekom en gesê, oeps, ek het nou fout gemaak. Ons doen dinge, dan justify ons leefstyl met wat hier staan. Soos wat toe pastor gister praat van hierdie man wat polygamy en goeders doen. Dit is hulle justify hulle verkeerd. En hy glo as hy volhard in dit, tot die einde toe, gaan die hemel maak, hy gaan dit lees so, hy gaan dit nie maak. Hy of sy gaan dit nie maak. Diegene wat opgee. En dan voel hy, ek weet nie wie van julle het dit al so gevoel is. Jo,
as bekering soos maak kan. Ek het lus om te los. Maar om te trek is om kerk toe te gaan. Dan bly jy 1 week uit. Dan bly jy 2 weke uit. Die 3de week is die maklikste. Ek weet nie of jy net baie mooi kyk, dis die 3de dag wat dinge gebeur. Ek opgestaan. Maar as die eerste 2 weke voel jy skuldig. As jy die kerk het gebly het. Maar as jy die 3de week uit die kerk het, dan raak dit die 4de, 5de, 6de, 7de, 8de, dit raak gewoond. Dit is 'n normale ding. Daar is geen middelgrond vir ons. There's no middle ground met dit wat die tema is, hy die volhard tot die einde toe. Dat is geen. Ons wil baie keer graag hê dat pastor, you don't understand. Ek deel met baie mense, veral die slim mense, die is dat bietjie meer as ek graag het. Hulle wil diep uitredeneer. Kom ek sê hulle wat sê Jesus, jy ken dat jy dit al gelees het. Jesus kyk so na sy 12 manne rondom. Al wat hy vir hulle sê, glo net. Glo net. Dis al wat hy vir hulle gesê het. Hy het vir hulle gesê, gaan daar. Ander man skryf lang goeters oor die 3 dae. Hoe kan Jesus 3 dae in die graf en 3 nagte in die graf gewees en Vrydag, Saterdag? Ja. Ek skryf net sulke lang goeters. En ek sê vir myself, they go and study the history of this world. Then they come and explain it to you and they sound very well, very good. Hulle klink net, as wat Paulus sê, ze klink in hulle taal en hulle leven is symbolies, maar net die geskiedenis. Of het net 2 of 3, die Bijbel sê 3 nagte 3, ek glo het! Want God sê so, ek wil glo. Amen. Ek ken nou ten deel, ek gaan eendag ten volle ken. Ek gaan nie nou my grysare minder maak nie. Omdat ek my goed wil uitvinger nie. Nee. Al wat hy van my verwag, hy die volhard tot die einde toe, sal gered word. Dis al wat hy wil hê ek moet doen. Hy wat oorkom, gaan oorwinning hê. Hy het geweet hier op jou pad en op my pad gaan sekere dinge gebeur. Hy weet het voor jy gebore was, voor die grondlegging van die aarde, weet hy dit, dat hierdie dinge gaan gebeur. Pastor Piet laas weer preek ek, dan kry nie, dat kry achterna, eers achter mekaar. Nothing is as it seems. Yes. Nothing. Niks. Jesus, hy kom in Jerusalem op 'n donkie, volgens die woord, volgens Zacharia se profesie, kom hy. Honderde of duisendes rondom hom, hulle gooi klere, palmtakke, hulle sing Hosanna. Maar hy is die enigste een wat weet. 2 dae later gaan julle skree, kruisig. Hy is die enigste een wat geweet het. Weet ons vandag. Toe my sister hier so prik van wat. Toe kom my boodskap van laas week terug. Nothing is as it seems. Hy het geweet. Hulle gaan skree kruisig om en gee ons Barabbas. En hulle het hier gesing, en gejuig. Hosanna, die koning die hoogste hemel. Jy hoor 'n storie. En jy reageer op dit as mens. Dan vind jy uit na 3 dae. Dit is glad nie so, dis wat het gewees het. Keer dit die eerste keer hoor. Ek weet, in die week het dit gebeur. Abellees, dit gebeur. En omdat ek anders is, ek redeneer anders, kinders. Maar praat met die van alles so stil, so stadig, so dit, so dat. En die woord wat ek gepreek het, kom na my toe. Volgende vraag om en toe was, hy sê, die allemaal is happy. Die mense is happy, hulle is terug in die Kaap, hulle teruggevlieg gister. Jerome is in Durban, hy is lekker happy, Paul is happy, alles is happy. Maar maandag, toe sê, die kom nie huis toe nie. As die so onder 'n bus kom.
Ek het my eie huis, my seun sê vir my, ek kom nie eens toe. En die kom in 'n bus. Ek sê, my broer is 'n bietjie maar so man. Hy's net voor niks hartig nie. Ek kan nie preek in 'n lewe nie. Ek kan nie. Ek moet dit lewe. Ek moet volle hart en dit wat God my gegee het. Toe Jesus op die kruis sê, it is finished. Jy kry mense vandag gelowiges. Hulle lewe is uitmekaar uit. Dan maak hulle 'n besluit. En dan blameer hulle die Here agterna. Hy het vir alles gesterf. Totaal en al alles. 'n Man is 36 jaar in die tronk. Nou in Amerika gee hulle vir jou life without parole. Dis 36 years. Dat is het parole life. Hy moet daar bly tot hy sterf. En in sy 33ste jaar in sy sel ontmoet hy vir Jesus. Hy het nie begeerd om in die tronk te kom. Maar die Here het vir hom 'n kerk binne in die gevangenis. Hy het hom 'n gemeente binne in die gevangenis. En hy sê dieselfde wat ons spreek, dis asof volhard. Terwyl hy in die gevangenis is. As hy volhard, gaan hy. Hierdie verharding, die eerste ene was allow. Jy, net dit wat jy allow in jou lewe gaan probeer. Jy moet allow dat die Heilige Gees met jou deel en doen wat hy sê. Die tweede een is wat ek gesê het. Ek wil 'n skrif lees. Kom ons gaan kyk gou net daar in Kolossense 2. Ek wil net hierdie duidelik maak wat Jesus daar op die kruis sê. It is finished. Kolossense 2 vanaf die 13de vers. En julle wat dood was deur die misdade. Paulus praat nie met dooie mense hier nie. Hy praat met lewendiges hier. Amen. En die onbesnedene van julle vlees, hy saam met hom lewend gemaak deurdat hy julle al die misdade vergewe het. En die skuldbrief teen ons, wat met sy insetting ons vyandig was, het hy uitgedelg en weggeruim, deur dit aan die kruis vas te naam. Jou skuldbrief, my skuldbrief, die wêreldse skuldbrief, is op die kruis vasgemaak. Terwyl my vrou vanoggend bid, noem sy dit, daar is geen rede dat jy nie die Here wil doen. Dat jy nie die Here wil doen. Daar is nie rede nie, jy het nie rede nie. Jy kan nie sê, ja, maar die Here wil dit doen, die Here gaan my vry wegvat, hy gaan my lekker tyd van my jong lewe gaan weg. Nee. Hy het alles daar, hoe hy sê dit is volbring, dit is finish, is vastgenaal daar. Daar gaan nie nog prys betaal word. Daar gaan nie nog weer iemand kom om 'n ander prys te betaal word. En dit is hoekom deur die kruis kan ek en u volhard. Amen. Sonder dit kon ons dit nie doen nie. Maar met die kruis kan ek, Here, ek kan nie, maar asseblief, Paulus sê, wanneer ek swak is ek sterk. Hy gee die vermoeides krag. Die woord wat vir my uitstaan is in die 15de vers, waar hy self worstel. Nadat hy die owerhede en magte uitgeklee, hulle die openbaar ten toon gestel het. Daardeur, oor hulle almal, het hy getriomfeer. Halleluja, prys die Here, amen. Hy het oor hulle almal het hy getriomfeer. He is triumphed over all of them. En hier kom die boodskap, ek gaan ook in die preek. Die boodskap van vandag is om hierdie oorwinning van Jesus, wat hy op Golgotha vir my, vir jou, vir ons, vir die wêreld bewerkstellig het hy twee dinge uit die weg geruim vir jou en my. Twee dinge. Die eerste een is voor die kruis, jou verlede, dit is voor jou bestaan. Amen. Die kruis, he took care of my past. Yes, Lord. Amen. Op die kruis, toe hy sê,
verlede. Die Satan se plan altyd is om jou te herinner aan jou verlede. Baie, kom ek wil net so 'n bietjie stil staan. Baie Christene ly onder depressie. Hulle is bipolêr. Hulle drink 'n pil om op te staan, 'n pil om hulle hierdie dag te vat, 'n pil om aan die slaap te laat. Christene. Ek praat nie van die wêreld nie, hulle moet goed begryp. Hoekom doen jy dit? Want daar het iets in jou verlede gebeur toe jy 3 jaar oud was. Toe jy 10 jaar oud was. Toe jy 18 was. Toe jy 30 was. Toe iemand jou teleurgestel en te nagekom het. Jy kry hulle in die kerk, hulle koordans, hulle praat in tale. Hulle kan vir jou bedien. Maar dan kom kry jy, hy of sy is in 'n donker gat. Want hy glo nie dat die prys wat Jesus betaal het, dit is totaal, dit is finaal, dit is onomkeerbaar, dit is, hy is geoorwin. Regtig mense. Jy kry mense wat sak, hulle bags lyk soos 'n chemist. Ons meet mekaar ons nog nie dis ken. Ons meet mekaar nog nie by Pick-n-Pay, meet mekaar nog dis ken. En as 'n pilletjie en 'n salvie daar en 'n rompie hierso. Maar Satan hou jou verleer teen jou. Maar die kruis! Die kruis! En dit is hoekom ek so met oorwinning kan preek en sê die kruis het my verlede weggewas. En nou en dan kom kry jy result en dan kom op by Rabbi, julle ken mos hy ene. Dan kom wys net mos jou koppies van, hy kan niks original doen nie. Hy kan net koppies maak van jou verlede. Hy maak 'n koppie. Dan kom hy sê, kyk hoe lekker was dit Easter en dis in die kerk op 'n Saterdagoggend. Die Sondag toe dis heel dag in die kerk. Kyk hoe lekker ons hier geparty. Dis al wat ek kan doen. Die Here en hy raak ontslaag van my verlede. Hy sê dit meer as een keer self. Ek dink nie mens weer. Hy ek en jy dink nog aan ons verlede, maar ons verlede het littekens gelos. Ek dink nog aan my pa, wat vermoor was. Hoe sou ek gewees het as hy geleef het? Ek sou nou anders wees. Hy los littekens. Maar die Here het op die kruis het hy klaargemaak. Dis die eerste ding wat Jesus kon doen. Hy plan kom maak met die verlede. Ons het 'n foto gemaak. As iemand is môre in die plek waar nog nie 'n foto gemaak het, kom dit laat ek vir jou kan bid. Dis hier, ons almal. En ons maak daagliks foto. My suster het nie so anders gekoteer nou. Net nog. Om te sê, hy wat sê hy het son in sy lewe. Die Bybel sê so. Ons maak foto. Maar dit wat hy gedoen het oor hierdie naweek. En die ander ding wat hy weet jy hier het opgelet al. Easter is nooit op dieselfde dag nie. Dis die enigste vakansie wat nooit dieselfde datum het nie. Helaas laas jaar ek kan onthou was die 18 April. Laas jaar was Good Friday die 18de. En ek het gepreek het. Ja. En die jaar is die 5de gewees. Nou volgende jaar sê, weet jy al gevra hoekom is dit so? Easter, my ander vakansie daar is dieselfde datum. 16 June, 21 March, whatever they all said. Maar die ene, hoekom? Ek gaan nog iets doen. Dis as gevolg van hierdie volmaak. Die moslim moet die maan sien voor hulle barang. Volmaak word gedetermine. Hierdie dag en datum word gedetermine deur volmaak. En dit, ons gaan sien later, is dit nou by my in maart of later deur volmaak. Die moslim moet die maan sien voor hulle barang. Hierdie wil ek agterkom. Maar waarom is my na om 4 vrede? Here sê dit. Is hier Romeine 1 wees. Romeine 1. Vanaf vers 9. Hy sê julle gaan julle antwoorde kry in die natuur. Soos oplet. Soos oplet. Dit sê woord wat nie studies nie. Nie gaan Google nie. Nie AI vra nie. Of Snapchat nie. Gaan nie. Dan gaan jy voete stop.
Hulle het mos 2 weke terug of 10 jaar terug in ons labaar. Hulle remaal gesê, pas op die maar wees op hulle. Ons moet volhard, die dinge moet gebeur. Jesus sê dat in dieselfde hoofstuk ons iemand het gister genoem, pastor Ken het dit Vrydag genoem. Is nog nie die einde nie. Oorlog en al die dinge wat gebeur, maar is nog nie die einde nie. En nou kry jy die profete van vandag almal wil weet dis die second coming, dis die third world war, en nou is dit die einde. Want Ezekiel sê so en Daniel sê so. Ek het nie 'n saak aan met jou nie. Ek moet volhard. Want wanneer ek kom en sê ek kom soos 'n dief in die nag. Ek moet gereed wees, ek moet nie naak bevind word nie. Naak bedoel, ek moet nie in sonde bevind word nie. Ek moet volhard. Maar nou is die almal bekommerd, jong, ek weet dat die hele wêreld is nog gedien. Soms nie dat die is nog dis is ek nou met Trump in Israel en Trump in Irak. Dis die derde wêreld. Nee, man. Alles is die derde wêreld, hoor, as ek vind dit moet sien. As ek moet doen dat. Want dis mos die kom ons volhard. Die tweede ding, en hier is 'n controversial ding. Ek gaan dit stadig lees, want ek wil nie, ek kan, as ek het so gaan sê, dan kan ek dalk, iemand kan my dalk verkeerd op. Die eerste ding wat Jesus gedoen het ontslaag geraak van ons verlede. En dit is wat Satan ook nog doen met mense. Hy hou jou verlede voor jou. En dan val jy in sy trek op. Pas dit was gepraat van 'n windjie wat hier by daai hier op so. Jou ex-girlfriend loop aan die pad. Jy weet nie waar om te gaan. As jy hier pick up en die gang af en dan kom sy boks hier op. Ja. Hoe laat jy was dit nou? Jesus abolished the law of Moses. Jesus abolished the law of Moses. Wow. Nee man, die Bybel is vol van die wette. Hoe kan God het nooit die wet afgeskryf? But Jesus came because before that, before the cross, voor die kruis, moet jy die wet geonderhou het om geregtigheid by God te verkry. Halleluja! Nou! Ek het nie nodig om 'n wet te onderhou nie, want dit is wat Jesus kom doen deur die kruis dood toe hy sê, it is finished. Ek het nie nodig om die wet te onderhou om geregtigheid of 'n regstaande righteousness voor God te staan nie. Ek het nie nodig nie. It is now through by grace, through faith alone. Ek maak hierdie gestelling so, hier God is in die hemel, hy steek sy hand deur die hemel af na ek kan hier toe. Sy hand van genade. Daar's niks van jou en my daarin nie. My redding, ek het nie gewerk vir dit nie. Op die kruis het hy dit gedoen. Al wat hy van jou en my verwag, is om jou hand. Dit is hoekom Jesus op beslag met die Fariseërs, hy sê alles jou geloof so groot soos 'n mosterd. Al wat hy wil hê, jy moet in geloof in jou hand in sy hand sit van genade. Dit is waar jou redemption is. Iemand sê, die acronym vir grace, G-R-A-C-E, is God's riches at Christ's expense. Dit wat die Christus doen. Nou kan ek in geloof na hom toe gaan. Nie om 'n wet of wette te onderhou. Ek kan in geloof na hom toe gaan. Dit is waarvoor Christus staan. Wat is dan faith? F-A-I-T-H. For all I trust in. Nou weet ek die geloof. Ek moet hom vertrou vir alles. For all F-A-I-T-H. I trust in. Nie vir sommige. Nie vir sommige. Dit is die twee dinge wat Jesus kon doen op die kruis. Hy het plan gemaak met my verlede. En hy het dit wat 'n requirement was, die derde woord was requirement, wat 'n requirement was voorheen.
het hy kom wegvat. Om die wette te onderhou, om God in regstand of in righteousness en God te kan staan. Al wat ek nou nodig het is 'n geloof in dit wat hy op Golgotha. Ek glo dit met my hele hart. Hy het dit vir my gedoen. Dis hoekom ek ons begin te sê dat hy my gedink toe hy aan sterf. Hy het gekom om te sterwe sodat ek kan lewe. Ek wil afeindig met hierdie idee. Met een seun se geliefkoosde skrif. Ek hoor hulle rol my rassakkies die skrif. 2 Korintiërs 5. Ek ken ons baie keer vra die pastoor, kom ons gaan bietjie profeteer. Ek sê begin so met 'n skrif. 90% sê, Psalm 23 vers 1, die Here is my herder, almal nou wil hy en ek gaan jou so die ding almal. Hy doen sê nou, God se skrif was altyd hier, want hy 2 Korintiërs 5:21 vers. Hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons kom maak, sodat ons kan word die geregtigheid van God in Halleluja. Prys heerlike naam, sy mooi naam. Dit is wat Jesus kom doen op die kruis. En dit gee jou, my en ons die moed om te volhard tot die einde. Hy het geen sonde geken en sonde kom word. Daar is 'n requirement wat hy wil. Vereistes is Afrikaanse woord. Ek gaan iets lees en dan gaan ek iets met die deel wat vandag gebeur in die kerk. Die Here sê, pas my skape op. Nee. Jesus sê, vergeef ons. Laat my skape wy. Fast forward to 2026, do you know what is happening in the church today? They no more feed the sheep. They entertain the goats. They no more feed the sheep. Want hoor wat ek sê. They entertain the goats. Because you hoor hoe gaan hulle. That's not wrong. We can't just hoor. God never called us to entertain goats. Never ever. He called us to feed his sheep. Hy is die goeie herder. Hy is die groot herder. As ons sy skape voed. Wat doen ons vandag? Ons entertain hulle. The goats, die bokke. Ek sê bok, dit is die skape. Ek is die skape. Nie bok, die bok. Ek geleer, ek weet alles. Die dwaal, bok, net my lis. En hierdie vereistes is wat God wil hê. Vanmorgen, kyk ek het nog gepraat, maar nou gaan ek die antwoorde gee vir julle. Pastoor, wat moet ek doen? Hoe maak ek hierdie ding om te volhard, sodat ek oorwinning kan beërf? Ek gaan eers die versies Openbaring 21. Johannes skryf hierdie gedeelte ook. Openbaring 21. Hoor wat sê die Bybel. Openbaring 21, die 7de vers. Hy wat oorwin, volhard en deurdruk, sal alles beërwe. God speel nie met woorde nie. God speel nie met woorde nie. En ek sal vir hom 'n God wees. En hy sal vir my 'n seun wees. Net wie volhard tot die einde toe, gaan hy erf. Alles. Alles. En as ek die Bybel so lees, dan is daar baie mooi goed en baie mooi goed dinge wat alles beteken. Maar Jesus, die eerste ding wat God wil hê ek en jy moet doen, 'n requirement, 'n vereiste. Ons moet waak teen division. Ons moet waak teen division.
Ek gaan iets lees. Nee, ek gaan die Bybel lees. Ek gaan na Matteus 12 toe. Ek gaan Matteus 12 lees. Dis wat die kruis kom doen. Ek en jy, ons moet waak teen verdeeldheid. Matteus 12. Luister wat sê God. Ek is amper klaar, die 25ste vers. Hy begin deur te sê, maar Jesus het hulle gedagtes geken. Dis net wat hy vir die Here kan ondersteun. En vir hulle gesê, elke koninkryk wat teen homself verdeeld is, word verwoes. En elke stad of huis wat teen homself verdeeld is, sal nie bly staan. Ek kan nie om te volhard in hierdie tye, om ons waak teen verdeeldheid. Daar's 3 huise wat hy van praat. Dis die huis van die Here. Dis die eerste een. Dis die huis van sy Heilige Gees. Dis die tweede een. En jou huis by jou, daar wat jy bly, en slaap en eet en drink. Jy kry ouers wat nie met hulle kinders praat nie. Ja? Waak om te volhard. Waak teen verdeeldheid. Jy kry ouers wat vir maande, jare nie met hulle kinders praat, of met hulle manne, of met wie of wat. Hy sê, jy is gered. Ons vol 4 in die diens. Ons spot woord en spring na. By die kerk, ek kan nie die sister vat nie. Waak teen verdeeldheid. Want het gaan moeilik is vir jou en vir my om te volhard as ons nie daartoe. Dis een van sy vereistes. Dan praat hy hier met hierdie huis. Jy wat nog in die aand 12 uur, 11 uur as dobbel jy nog op jou phone. As 'n vrou wat haar man gaan skei. Sy sê vir my, pastoor, dis moet maar, dis klaar met hom. 2 in die môre sit hy op sy phone. En gambling. Ek kan dit nie meer vat nie. Ja. Gelowiges, hulle spring hoog daar, hulle is net so aan in die lug nie. Verdeeldheid, waak teen dit. Asseblief, want jou verhouding en jou volharding gaan daar onder. Wat gaan daar onder? Die tweede een is een. Die tweede een is ken en verkondig die hele woord. Lees die Bybel vir jouself. Vra die Gees van God, want hy sê, hy is die skrywer van hierdie woord. Vra hom om dinge vir jou te openbaar. Mense hardloop rond na profeet, so toe apostel, so toe vir 'n woord, vir 'n openbaring en die wat alles. Ek tel allerhande, soos pastor gesê het, die pastor sê pastor gaan daar net moet gaan. Maar so reg. Ek tel allerhande vir die tussen. Lees die woord weer, bid. Dis die derde vereiste, gebed. Pas op. Want jy kry mense wat nie bid nie. Gelowiges. Hulle is moeg, hulle kom op die werk laat gebid. Hulle is baie moeg, maar môreoggend, hy sê ek klop op en dan weer, gaan nie laat by die bas wees nie. Klop en vol sê wanneer klop op 6 klop wat jy wil doen. Die tweede vereiste is, en ek wil dit net lees in 2 Timoteus. Die wat my nog ken, die let so baie, sal nog baie mooi weet van dit. Die hele skrif is deur God ingegee. 2 Timoteus, die 3de hoofstuk, vers 16. Dit is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk en volkome toegerus, die 4de hoofstuk. Ek besweer jou dan voor God en die Here Jesus Christus, wat die lewende en die dode sal oordeel by sy verskyning in sy koninkryk. Verkondig die woord. Hou aan tydig en ontydig, weerlê, bestraf, vermaan in alle langmoedigheid. Verkondig die woord en as jy die woorde gebruik, doen dit. Hoe kan ek die evangelie verkondig sonder om woorde te gebruik? Jou leefstyl, jou leefwyse. Mense moet my nie sien. My kinders weet ek gaan nie Sondag kerk toe nie. Ek dien die Here. Hulle weet ek gaan Dinsdag aan bid hier toe nie. Ek dien die Here.
Jou, my neighbors weet, ek dien die Here. Daar is, om 18, daar word die Here gedien daar. Die vrou hier daar voor my gestaan, daar broer, wat die pastoor is daar vir jou, gesê, kom eens op, kom hier, ek gaan jou vandag wys, mense, James, die dien die Here, hier so by die huis, by mense wat die Here dien. Dat broer gaan daar by sy huis, sê, kom eens op, die preek ons hier daar en daar, die dien die Here, die mense wat die Here. As het nodig is, gebruik woorde. Jou leefstyl, jou attitude, die mense kan sê, ja, ons het 'n neiging soos te ken om vir alles 'n antwoord te hê, dis nie mooi. Ons stel jou, pas ek dit is jou stel. Maar moet doen. Ons het vanoggend gehoor nog 'n vereiste is om te volhard. Ek praat van volharding, loof die Here. Tydig en ontydig, mag sy naam groot. Ek doen dit. In my kar, ek luister na niks anders behalwe gospel. Ek luister na radio, daar sien jy die radio. Ek luister en ek sing net, soms kere raak ek voortraan, dus ons nou op een oggend wat ek fellowship toe ry, 5 uur in die môre, joh, man, raak so toe, die song van Joseph, die sing voor die kruis. Ek begin is om met die hele aan die kar, en ek sê, ja, dit is allemaal lekker, het is om 5 uur in die oggend, jy is alleen, niemand is saam met jou. Ja, ek weet, heel sommer lekker. In die laaste skrif. En die Here wil hê, ek moet met ewe deel oor volharding. Wat het hierdie opstelling, die kruis, die begrafnis, begrafnis, en sy opstelling vir jou en vir my kon doen. Twee dinge, staan ek onthou. Hy klaar gemaakt met my verlede. Jesus, nie ek, hy. Hy het vastgenaal daar, die skuldbrief is vastgenaal daar. Die tweede, ek het nie meer nodig, sien meer in die kwaaie, maar door die wet onderhou nie. Maar in geloof kan ek nou nie opbou. Sy genade aan my. En het eindig met hierdie. Maar Johannes weer skryf in Openbaring 12. Ek wil vir hart, Here. Ek wil deurkom, ek wil deurdruk. Ek wil die ewige lewe beërf. Hy sê hierso. 12 hoofstuk die 11de vers. En hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. En hulle het tot die dood hulle lewe nie liefgehad. Hulle het volhard. As daar iemand is wat vanmôre sukkel met iets in sy lewe, kom ons speel dat jy die broerstiel en jy sal jou nooit verlaat. As jy sukkel met iets van jou verlede, jy het nooit geweet dat dit vastgenaal was op die kruis. Jy het nooit so verstaan nie. Hier is 'n altaar vanmôre hier. Here wil skoonmaak met goed van die verlede. Hy het dit al reeds gedoen. Is net jy dit nog nie so besef. Dat hy het my verlede, dit waarmee ek sukkel. Ek kan nie vergewe nie. Is indink deesdae om in depressie te ly, om depressief te wees. Maar God het Jesus het gesterf aan die kruis en hy sê, dit is finished. Ek gaan saam met my bid vanmôre. Daar is sekere dinge wat jy daarmee sukkel. Dit kan net, jy weet, jy kan net nie oor dit kom nie. Dinge remind jou kind remind jou aan dit wat in jou verlede gebeur en gesê was. Hierdie kind. 'n Pa het my teleurgestel. 'n Pa het my dinge gewees. Ek kan net nie van pastoor, ek weet nie. Ek is bekeer, maar ek sukkel met hierdie ding. Die vanmôre gehoor, Jesus het met jou verlede klaar gemaak. Klaar. Is daar nog een vanmôre? Ek heb nie meer nodig om die wet te onderhou nie. Maar ek kan in geloof. Volgens Efesiërs 2 die 8ste vers. Kan ek nou toe gaan. En ek vra om te help. Kom ons staan geliefdes. Ons sal hierdie lied nog so 1-2 keer. Hier wat ons nodig het.
ons is vir die ewig dankbaar en bly. Vir dit wat U meer as 2000 jaar gelede op die kruis van Golgotha gedoen het, Here. Dat U my skuldbrief deur die kruis vasgenaal het. Dat U, Here, vir ons 'n weg gebaan het met ons verlede. Here, die vyand het geen houvas op ons nie. Staan my broers, ek tree in vir hulle vanmôre, my God. En ek roep die naam van Jesus vir hulle. En ek vra, Here, U wat hulle hart ken en hulle muur toets, U wat weet wat hulle nodig het in hierdie oggenduur. Roep op die naam van Jesus vir hulle. Vra, Here, dat U vir hulle magtig sal deurkom. Op 'n bonatuurlike wyse. Oop ons dat in die banke staan daar, my God. Here, soos wat ons gesigte verskil vanmôre, so verskil ons op behoefte en ons tekortkominge. Here, baie keer verstaan ons nie hoekom dit in ons lewe gebeur nie. Maar ons het gehoor, my God, as ons volhard tot die einde. Volharding in Christus Jesus. En dit wat hy op die kruis van Golgotha gedoen het, sal ons gered word. Dankie, Here, vir ons erfenis wat vir ons wag deur die volharding, my God. Ek roep die naam van Jesus oor elkeen van ons. Vra, Here, dat die Heilige Gees met ons sal deel. Ons sal herinner aan die woord, Here. Want die woord is in staat om ons lewens te verander en te red. Maar bovenal, Here, laat U wil geskied in Jesus magtige naam. Amen en amen. Praise the Lord.